die Heksrivier Vallei baie bekend is vir die romanse en legendes. Dit is baie lekker. Ek het al 'n paar maar ek het al 'n paar keer deur die dorings, nou gaan ek dit reg sê. Ek het al 'n paar keer deur die dorings gery. Was eers die stop, sal die inwoners gou vir jou wys dat veel meer aan hierdie pragtige dorpie om hier af. So, I'm sorry. Am I commenting on every picture you're showing me? It's the noddies here. This is my favorite part. I can myself even better. First. Al na vandag se hoogvlieg aksie, ek ook nie, ek het nie gevoel nie, ek ja.